Halleluja, so my broer, wil jy nie vorentoe kom? Hy gaan so 'n stukkie met ons deel, en kom ons ontvang het. Halleluja. Dankie Vader vir hierdie boetie, dankie dat hy is 'n gawe, tot die liggaam van Christus, en die vyfvoudige bediening, en ons dankie Here vir dit wat u in en deur hom doen, en sê, sy hele gesin, ons ontvang hom vanmorgen in die naam van Jesus, en dit wat u vir ons sê, in Jesus naam. Amen. Amen. Dankie. Dankie, apostel. Sjo, dit is so wonderlik om hier te wees. Natuurlijk kom ek met baie groetnis van allemaal, daar so by Ex-Christian Church, al ons staf, ons pastore, en ek moet sê, baie specifiek, Grant en Tina, gaan baie goed met hulle, baie specifiek, Dickens en Bronwyn, gaan baie goed met hulle, baie specifiek Ockert en Beth, en kom ek sê so, meer specifiek as enig iemand anders, my lieflike vrou Kireta, sy wens, sy kon nie so wees, en ja, ek dink, dis so 'n intense tyd, wat allemaal deur is, in hierdie afgelope, wat is het nou, amper 2 jaar, eintlik crazy, jy weet, en ek stem helemaal saam, jy weet, ons bestraf hierdie COVID, liewe magtig, ek skryf het somme met 'n klein letter, staan, nee, wraggies, ok, en ons bid regtig waar, net God se seën, regtig oor allemaal, en ja, ek dink, dis vir ons daar by X, is het net so awesome om te dink aan Our Father's Home, te dink aan die Kreari opleidingscentrum, en jy weet, as ons dink, dan dink ons aan die absolute salwing wat op hierdie plek rus. Een absolute salwing. En ek wil vanoggend net so vinnig met die deel oor, kom ons eer die salwing. Kom ons eer die salwing wat op jou lewe rus. Die salwing wat in hierdie plek rus, in hierdie kerk rus, in hierdie opleidingscentrum rus, daar's 'n salwing. Sê salwing. O, salwing. So pragtig. Salwing. Ek het hier so 'n tipe van 'n definisie. 'N Salwing is 'n spesiale skenking om 'n spesiale taak te verrig wat deur die hemel gesteun word. Daar's 'n salwing op hierdie gemeente. Daar's 'n salwing op hierdie leiers. Daar's 'n salwing op elkeen van ons wat hier sit. 'N Skenking van God vir jou om 'n spesifieke taak te verrig. Maar weet jy wat, ons sit met COVID, ek meen ons sit met al die dinge wat gebeur het. Die wêreld het verander. Ek praat net so 'n paar dae terug, praat ek met iemand in ons gemeente en ek besef, daar is tannies in ons kerk wat op 'n spesifieke plek altyd elke Sondag gesit het. Wat een keer 'n maand al die communion cups vol gemaak het. Daai tannies is nie daar nie. Daar's ooms wat op plekke gesit het, dinge gedoen het. Ek dink spesifiek aan 'n spesifieke oom in ons kerk wat elke liewe Sondag 3, 4, 5 dienste, maak nie saak hoeveel dienste nie, hy staan voor by daai deur en hy groet elke liewe persoon. En as haar kind kom, haal hy 'n sweetie uit. Ek moes met hom praat op 'n stadium, want jy weet, skiem ons nou nie sweeties vir vreemde kinders nie. So, op die einde van die dag, daar's 'n salwing. Ons almal sit op 'n plek waar ons iets verloor het. Jy het miskien jou werk verloor, jy het miskien geld verloor, jy het miskien iets verloor. Baie van ons het mense verloor. Baie van ons het geliefdes verloor. Maar weet jy, vandag wil ek vir jou sê, moenie vergeet van die salwing wat God op jou het nie.
Daar is een salving op hierdie plek. Daar is een salving op jou leven. Moet niet vergeet nie. Nou, ek het nie te veel tyd nie, so ek wil net so vinnig praat oor een man in die Bijbel wat sy salving vergeet het. Is een ou met die naam Simson. Hy was redelijk sterk. Okay. Ek wens baie keer, ek kon so gelyk het. Ek doen, as ek nou, jy weet, maar ek sal nie vir julle wys nie. Jy weet, baie keer hou mens maar bietjie terug. So, maar, hierdie man het 'n salwing gehad om die volk van Christus te red. Hy was een van die rigters. Nou, wat so amazing is, God het vir hom gesê, hy sê drie goed wat jy fisies moet doen, Simson, om hierdie salwing te laat vloei. Die eerste ding was, hy sê, moenie drink nie. Praat nie van water nie, praat van wijn, alcohol. Nee, hy sê, moenie daai alcohol drink nie. En eintlik, as mens nou mooi gaan lees, dan kom jy achter, jy mag selfs nie eens aan druiwe geraak het nie. Hoe erg is dit? Dit is nogal een story. Tweede ding, wat hy nie mag doen nie, hy mag nie onrein kosse eet nie. Mag nie aan karkasse, dooie goeders raak nie. En selfs as kos aan iets dood geraak het, mag hy nie daaraan vat nie, mag het nie eet nie. En die derde ding, het God gesê, jy mag jou hare sny nie. Ok, ek dink ek en Apostel Cornelis het nie daai issue nie. Ons hoef het anyway nie te sny nie. So, dis wat God vir hom gesê het. En as gevolg daarvan, as gevolg van sy obedience, het hy die krag om dinge te doen, wat enige man nie kan doen nie. Maar hierdie man kom, hy val in 'n plek van kompromie, hy raak so gewoond aan hierdie salving op sy lewe. Dan kry hy hier 'n donkiebeen en hy soos kaching, en daar is 3000 ouens dood, en dan loop hierdie ding hier, en verstaan, hy word gebind met touwe en met goede, en dan kom hy net uit, en is net makkelijk. Nou onthou my definisie in die begin, salving is 'n spesifieke taak wat verrig word, en die hele hemel steun dit. Met 'n salving maak dit makkelijk. Sê makkelijk, is makkelijk, is sommer lekker. Die skrif sê, die Engels is vir my mooi, anointing breaks the yoke. It breaks the yoke over my life, maar dit breek die juk oor ander mense se lewens ook. So kom het daar is, dat het die juk van oppressie gebreek vir die Israeliete. So, nou, kom hierdie man, hy raak so bykie, as ek nou mag Engels ietsie sê vanochtend, blasei. Raak so bykie blasei, vaag. Excuse? O, is dit Frans? Ok, sorry. Excuse my French, nee. So, hy raak een bykie blasei oor hierdie gedachte van hierdie anointing. He just goes, he does what he needs to do, en is so half ding. En hy kom op een punt van kompromie. Nou, ek meen, hierdie man, hy soek net vrouwens, die liewe aarde weet, as jy nou daai gaan lees, dis in Rigters, jy kan so bykie gaan lees, Rigters 13, 14, 15, hy het definitief een issue met vrouwens, nee, en dis een vrou na die ander, en een prostituut, en die ding, en daai ding, en so gaan het aan, en hy is op pad om een vrou te gaan besigtig, en eweskielik kom daar een leeuw na hom toe aan, en die skrif sê, hy vat die leeuw en hy skeer hom. Nou, ek meen, ek het dit nou net laas week gedoen, en dis ok, is makkelijk, maar hy vat die leeuw, hy skeer hom so basis oop, hy los hom daar langs die pad, en hy stap aan, hy gaan nou die vroukie besigtig. Toe hy terugkom, en hierdie is in Rigters 14 vers 5, toe hy terugkom, toe stap hy na die wingerd toe. Sê wingerd, wat is in 'n wingerd? O,
hy stap na die wingerd toe, en die skrif sê, hy het nie eers vir sy ouers gesê, dat hy in die wingerd was nie, hoekom denk jy het hy dit gedoen? Hulle sou gevra het, wat soek jy in die wingerd? Hy stap deur die wingerd, daar het hy die eerste ding, wat God vir hom gesê het, vergeet. Die eerste ding, die drie goed wat hy moest doen, nie drink nie, onrein kos nie, hare snij nie, daar vergeet hy die eerste ding, he gets blasé, why? Because I can do it. Hy begin praat, hy het so begin praat, ach ek kan het doen, it's fine, ek gaan aan. Eerste ding, hy gaan af na die wingerd toe. Tweede ding, stap hy op pad terug, en hy sien die leeuw wat hy doodgemaak het, die karkas, en hy gaan kyk, en hy sien as jening in die karkas. Amazing. Wat doen hy? Hy buk af, hy vat die jening, en hy loop en hy eet het. Soveel so, hy vat genoeg, dat hy vir sy ouders ook gaan gee, en hulle eet het. Daai jening is onheilig, dit was in 'n karkas. Tweede ding, wat hy vergeet het. Wat begin gebeur? The anointing starts to stop working. Slowly. En van die Kenny story, dit gaan verder, dit gaan aan oor hoe hy toe nou met Delilah, hy toe eers getrouwd, toe nie getrouwd, toe nog iemand getrouwd, toe prostituut, en toe by ouwe in Delilah. En sy kom, denk het was drie keer, met precies diezelfde ding. Precies diezelfde. En as, gaan doen jouself een gins, en gaan lees Rigters 13, 14, 15. En vir al hierdie deel, dit is vir my so interessant, hoe hy gaan, en hy sê, of jy weet, hy weet eintlik, dat sy soek die secret, tot sy mag. Sy is 'n Filistyn, verstaan, en sy wil, sy hou aan, en aan, en aan. En sê, o nee, jy bind my met hierdie type touw. Volgende aand, die ochend as hy wakker word, is hy vastgebind met die type touw. Die Filistyne kom. Oh, Superman. En sê sy weer, ach, wil jy nie maar vir my sê nie. Ja nee, jy vat hierdie ander touw, het moet een splinter nuwe eenetjie wees. Volgende ochend word hy wakker. Filistyne kom. Staan. En so gaan het aan, sy doen het een paar keer. Op een stadium sê hy nie, jy moet my hare vastbind. Volgende ochend word hy wakker, sy hare is vastgebind. Die Filistyne kom! Right. Jo, jo, jo. Hierdie ou het geweet wat sy doen. Hy is nie stupid nie. Hy het geweet wat sy doen. But he was playing games. Hy speel speelikies met die anointing. Met die salving wat God op sy lewe het, speel hy speelikies, want hy het Frans geword en blasé geword met die salving. It just comes naturally, it comes easy. En ek wil vanoggend vra, wat kom natuurlik in jou lewe? Waarmee is jy net naturally goed? Wat is die salving op jou lewe? Wat is die salving op hierdie gemeente? Wat is die salving op hierdie leierskap? Is ons blasé? Is ons besig om maar net te sê, okay, kom ons move nou maar. Ons gaan nou maar. We can do it. Dis wat hy begin sê het. Kan dit doen. Julle ken die story. Hy word gevang en sy oë word uitgesteek. Die vet weet, hy kan niks geestelik meer sien nie. En hy kom op 'n plek, om 'n lang story kort te maak, hy kom op 'n plek, wat die skrif sê, sy hare groei terug. Nou ek wens, ek het daai probleem gehad. Maar die hare teruggroei, die krag lê nie in die hare nie. Die krag lê in die verbond wat hy met God gehad het. Dis waar die krag lê. In die begin toe hy net gekonceive is, het God gesê, hy sal 'n Nazarite wees, 'n Nazarene wees. Dis hoekom hy daai drie goeders nie mag gedoen het nie.
Die kracht lê nie in die hare nie. Die kracht lê in die verbond met God. So as die skrif sê, die hare het teruggegroei, dit is met tyd wat het begin teruggroei het. Dit dui vir ons aan dat sy hart het begin terugkeer na God. Miskien sit u vanoggend hierso en jy sê, maar ek is blasé met my salwing. Ek is blasé met die salwing in die gemeente. Kom vanoggend op 'n plek wat jy sê, ek keer my hart terug na u, Vader God. Sy hart het teruggekeer en soveel so, dat hy op 'n plek kom wat homself bekeer het. Hy sê, God, dit is nie ek nie, dit is u. Hy kom op 'n plek wat hy sê, Here, net nog een keer gee u vir my krag. Sy taal, sy praat, het helemaal verander. Manier wat hy iets sê, het helemaal verander. Sê, God, net nog een keer. En daai een keer, maak hy die totale leierskap van die Filistyne. Hulle het besluit, 3000 mense kom allemaal by mekaar, gaan allemaal feestvier, want hulle het die rigter van God, wat Israel moet beskerm, het hulle gevange geneem. Al die leierskap van die Filistyne, allemaal saam, 3000 mense, en nog een keer kom die salwing, en hulle is allemaal mors dood. Net gou 4 punte, ek weet mense moet altyd 7 hê, maar ek kon nie aan nog dink nie. 4 punte wat ons kan leer, As jy vergeet om jou salwing te eer, hoe kan jy jou salwing eer? Wat kan jy doen om jou salwing, die salwing in die gemeente, te eer? Die eerste ding, groei in verhouding met die Heilige Gees. Groei in verhouding met die Heilige Gees. As jy loop saam met die Heilige Gees, gaan hy jou constant terugdruk na die salwing toe. Hy gaan constant vir jou sê, die oomblik wat jy wil uitloop onder die salwing, gaan hy vir jou sê, nee. Groei in verhouding met die Heilige Gees. Die tweede ding, loop met 'n skoon hart. Loop met 'n skoon hart. Jy kan vies raak vir enige persoon hierso, maar maak seker jou hart is skoon na die tyd. Maak seker jy loop nie met 'n lewe van kompromie nie. Daar's sekere goeders wat God oor jou lewe gesê het, wat jy fisies prakties moet doen. Daar's sekere goeders wat die Here oor hierdie gemeente in oor Kreari gesê het, wat fisies prakties moet gebeur. Moenie daai goede, moenie kompromie hê in dit nie. Want daai goed maak, laat die anointing, laat die salvation, wat noem mense daai ding, die salwing, dankie, dat die salwing vloei. Daai goed maak dat die salwing kan vloei. 'N praktiese goed wat ons doen. En het mag na simpel praktiese goed klink. Maar dis wat die Here sê. Moenie in kompromie leef nie. Nommer 3, heg jou waarde aan salwing. Heg waarde aan salwing. Salwing is 'n baie, baie belangrike ding. Heg waarde daaraan. In die kerk gaan dit nie oor posisie nie. Het gaan glad nie. Ek was 'n pastoor lank voor ek die posisie gekry het. OK. Het gaan nie oor posisie nie, of selfs die titel. Ooh. Daar by ons kerk, meeste mense noem my sommer Pastor Jay. Sê ek vir hulle, nou stuur jy vir my boodskap, jy tik Pastor Jay. Nou sê ek, weet jy dat Jaco het net 4 letters? Sê ek, P-A-S-T-O-R, spasie, yeah, dis 8. Dis dubbelie hoeveelheid moeite. Dis 'n erkenning van salwing. Se erkenning van salwing.
elke keer als ik dat woord zie voor mijn naam, dan besef ik. Dit is soos een herinnering wat die Here vir my sê, nou dien jy die mense. Nou dien jy daai mense. Dit is een salving. So in jou woorde, in die manier hoe jy praat, in die manier in jou acties, eer salving, sê gou eer salving, eer salving. Hoe praat jy? Hoe het Simpson gepraat? Wat is jou acties? Denk bykie aan Simpsonse acties. En dan laaste ene. Verheerlik Jesus wanneer hy jou gebruik. Man, elke liewe keer bring het terug na hom toe. Sê, oh Here. Here, ek is useless, maar u, nie vir u was nie, verheerlik hom, elke keer as jy sien wat hy doen, verheerlik hom, jy lê iemand die hande op, sy been groei terug, verheerlik hom, jy bid vir iemand, hy word genees, verheerlik hom, so eer jy die salving in jou midde. So eer jy die salving op jou leven, die salving op hierdie gemeente, hierdie bediening. Sê gou vir die ou langs jou, vandag besluit ek om salving te eer. Ek wil net so vinnig vir ons bid, voor ek klaar maak. Ja, Vader, ons kom voor u. Ons dank u vir die salving, wat u in die gemeente gesit het. Een salving wat selfs in ander lande, ander plekke, mense nou kyk en sê, wow, dank u vir die salving. Dank u vir die salving op ons leierskap. Dank u vir die salving op elke individu in hierdie kamer, in hierdie vertrek vandag. Dank u, Here, vir u salving. En vandag, as enige van ons hier gevoel het, dat ons op 'n plek gekom het, wat ons blasei geraak het met salving, vir jy dit nie net nou voor die Here lê nie, net daar waar jy sit. Here, ons lê dit neer. Ons lê dit neer. Ons is jammer. O Here, ons is jammer. Sal U ons vergewe? Draai jou hart na die Heilige Gees. Draai jou hart na jou Vader. En Here, van vandag af loop ons met U salwing. Ons geniet U salwing. Daai salwing wat die juk breek oor ons lewe. Breek dit nou in Jesus naam. Ons breek dit in Jesus naam. Daai juk, ons breek dit in Jesus naam. Dankie Heilige Gees. Kom raak elkeen van ons nou aan. Elkeen van ons nou aan. Yes, dankie. Ons eer U, ons eer U. Amen, amen. As jy voel die Here het met jou gepraat, gaan en leef dit. Gaan en leef dit. Leef 'n lewe van eer. Eer God se salwing. Amen. Dankie, dankie, dankie apostel.